In Maart het OFM saam met Select Musiek, 'n afdeling van Sony Music Entertainment Africa, op die verhoog van ons splinternuwe buiteuitsaai eenheid, die Showride, gesoek na die volgende sangsensasie. Die OFM Troktalent kompetisie het dramaties geëindig toe 'n niks vermoedende Rudo Schwim van Clarence in die Oos-Vrystaat tydens 'n regstreekse vertoning wat hy geglo het die laaste deel van die kompetisie was, meegedeel is dat dit sy eerste optrede as wenner van die sangkompetisie was. Schwim was deel van 'n groep van 5 finaliste wat die hoogste punte tydens die beoordeling behaal het. Die ander was Michelle Maree van Welkom, PB Laas van Potchefstroom, Jason Brown van Klerksdorp en Janshu Theodora de Rubai van Groblershoop. Die 38-jarige musikant, wat ook 'n restaurant en buitebandbesigheid bedryf, vertel hy kom uit 'n musikale gesin en het reeds op 7-jarige ouderdom begin om die snare op sy blikgitaartjie te tokkel en op te tree. Rudo is beloon met 'n eksklusiewe ontwikkelingsooreenkoms met Select Musiek vir 'n enkelsnit wat insluit professionele liedjies skryf en komposisie, opname en produksie, amptelike vrystelling en verspreiding, bemarking en openbare betrekking ondersteuning as ook speeltyd op OFM. Hier is Rudo Schwim met sy wenliedjie. Heel vast landen, heel hier en daar, in het leven wat ik wou zien. Doe het niet voor jou, doe het niet voor jou. Ik heb mij verleden jaren opgemost, in die tijd wat ik wou zien. Doe het niet voor jou, ja ik doe het niet voor jou. Oh, ik kom nou, ja, ik kom nou voor jou, mijn droomvrouw. Als ik kijk naar jou, is je vandaag die mooiste vrouw, die beste lach, je die moeite waard. Ja, ik doe het alles voor jou. Ik heb mij verleden jaren zo gemost, in die tijd wat ik wou zien. Doe het alles voor jou. Ja, ik doe het lied voor jou. Oeh, ik kom dood voor jou, mijn droomvrouw. Oeh, ik kom dood voor jou, mijn droomvrouw. Ik kijk naar jou, is je vandaag weer die moeite waard. Doe het net voor jou.